Dit is ons 31ste Vaal Boeredag en ons hoop vir so tussen 5.500 en 6000 mense vir die dag. Alhoewel dit nie die alfa en die omega is nie. Vir ons gaan dit baie meer oor kwaliteit en die interaksies wat almal het. En dan die uitstallers is so net so oor die 200. Die demonstrasies bly die kern van die Vaal Boeredag, alhoewel daar baie ander vermaak vir die vrouens en kinders is en ook as die demonstrasies verby is. Maar die demonstrasies was weer eens ongelooflik geweest. Ons het vir die eerste keer 'n hybrid trekker hierso gehad. Ons het klem getoon op ons tema hierdie jaar, wat skouer aan die wiel was, en die bedoeling daarvan was basies om saam met al die landbouverskaffers laat die boere saam skouer aan die wiel sit om oplossings te kry deur hierdie moeilike tye waar die graanpryse so laag is en die insetkoste so hoog is. En ek moet sê, die verskaffers het regtig hulle kant gebring. Hulle het gefokus op dieselbesparing. Hulle het gefokus op kombinasie implemente. So dit was ongelooflik om te sien hoe hulle ook inkoop op ons tema vir hierdie jaar, maar ook hoe hulle ons behoeftes verstaan en wil saamwerk om 'n goeie dag te reël. Ek dink is 'n ongelooflike geleentheid. Ons het regtig baie kerke wat betrokke is, baie skole wat betrokke is. Jy weet, met die inkomste wat kom van die Vaal Boeredag kan ons paaie regmaak, ons kon ons sekuriteit verskerp. So daar's baie projekte vir ouerhuise en vir allerhande sulke projekte waarmee ons betrokke is. En dit skep net daai geleentheid, maar nie net dit nie, op die dag self is daar net 'n ongelooflike atmosfeer op hierdie terrein. Jy kry nie 10 meter gestap sonder om iemand te kry wat ook in die landbouwaardeketting betrokke is om met hulle te gesels en bietjie weer daai verhoudinge te bou en netwerke te bou. So Afgri was van dag 1 af betrokke en soos wat die Boeredag gegroei het, het ons verhouding met Afgri ook so gegroei en soos wat die dag groter geword het, het Afgri se betrokkenheid ook meer en meer geword en ek dink dit is ook simbolies van hulle besigheid, hoe hulle ook gegroei het en vertak het met hulle Afgri Grain, Afgri Equipment, Afgri Construction en die lekker ding is, daar's 'n plek vir al daai goed hier by die Boeredag. So dit is regtig lekker. Hulle het 'n baie lekker span wat baie betrokke is by die Vaal Boeredag. Ek dink ook omdat dit in die hart van die Hoëveld is waarvandaan Afgri oorspronklik kom, van hulle OTK daar. Ek dink hulle het ook, ek dink die Vaal Boeredag het ook 'n spesiale plek in hulle hart.